Hallo julle. So wat sê die woord oor finansiële welvaart? Is dit reg? Is dit reg om finansiëel goed te doen? Of moet ons sukkelend deur hierdie lewe gaan? Is ons gewaarborg om altyd goed finansiëel goed te doen? Kom ons kyk gou 'n bietjie vandag na 2 Korintiërs 9. In 2 Korintiërs 9 sê die woord, as jy hier by vers 5 kyk en jy lees tot so by vers 13, maar veral vers 6, ja. Dan sê hy vir jou, wanneer jy karig saai, sal jy karig oes. Druk jy 3 mieliepitte in die grond, gaan daar net 3 mieliestokke opkom. Maar as jy oorvloedig saai, gaan jy oorvloedig oes. Net so, wanneer die Vader jou seën met 'n oorvloed van seëninge, sodat jy van alles genoeg kan hê, dan is dit sodat jy volop kan bydra in ander se lewens, sodat dit met hulle goed kan gaan. Partykeer dan is daar rampe. Ons bly hier by die Vaalrivier en partykeer dan is daar net vloede en is daar mense wat uit hulle huise uit moes vlug vir die watermassas, en ek seker daar's nou 'n hele paar ander plekke in Suid-Afrika waar dit nou ook gebeur het. En dan dink jy by jouself, ag my aarde, hoe kan ek bydra? En partykeer gaan dit uitnemend goed met ons en kan ons en wil ons. So hier is die ding. Wanneer dit so goed gaan met ons, moet ons eintlik daardie ekstra rekening hê, dat wanneer hierdie rampe ander mense tref en die Vader dit op ons hart sit, dat ons daardie geld het uit die oorvloed wat hy vir ons gee, om aan ander te gee. Want dit is hoekom ons oorvloed het. Nie om nog meer en nog meer en nog meer bymekaar te maak nie, maar om sy hande en voete te wees en 'n seën vir ander te wees wat deur moeilike tye gaan. Ek sê nou vir julle, wanneer iemand in gebed na die Vader luister en vir iemand anderster bydra uit die oorvloed wat hulle het, daardie mense jubel en juig voor die Vader en bring aan hom al die eer, wanneer jy gehoorsaam is met daardie gawes in terme van finansies en ander gawes wat hy vir jou gegee het, wat jy uitdeel aan ander. So ek wil vir jou sê, maak seker dat jy jou talente gebruik, sodat jy uitnemend goed kan doen en sodat jy met 'n vrygewige hart oorvloedig aan ander rondom jou kan gee. Let wel, nie om raak gesien te word nie, nie om geëer te word nie, maar om hande en voete vir jou Vader te wees. Ja, ek hoor graag wat jy hiervan dink. En mag ons almal ons talente gebruik om ons Vader te vereer. Tot